Gary, uh, goeie môre. Skus my man, ek sien net maar alle hele rukkie terug uh, gesoek. Skus, ek was op die rekenaar besig. Ek het seker nie gehoor die boodskap kom in nie. Ek wil hê jy, jy moet weet, jy het nou baie mooi luister wat ek nou vir jou sê. Die Here in die hemels my getuie. Ek gaan nie kwaad raak as jy vir my vra vra nie. Dit is dan juis my werk. En weet jy wat? Al is dit in jou oë miskien iets heeltemal simpel en belaglik. Weet jy wat, nê? Nee? Jy praat wat uit jou hart uitkom. En weet jy wat? Ek verstaan dit baie beter as wat jy dink. Jy weet, eh uh, Kari, ek was op 'n stadium met die Here my gestuur daar na Sasolburg toe. En weet jy wat? Um die persoon wat voor my gestaan het, ek dink ek het jou al die storie vertel, maar in elk geval ek vertel dit weer. Dat die Here stuur my vry stad toe om met 'n jong man te werk daarso, hy het vrou en kinders, maar sy hele lewe val uitmekaar uit. En ek het toestemming van die Heilige Gees afgehard om bevryding op daai man te gaan doen. En weet jy, Kari, terwyl ek voor hom sit en ek doen bevryding met hom, nou praat ek met die Here en my gees ook laster hierdie ou vir God en hy vloek God en hy hy hy, hy disrespekvol en bespotlik teenoor God. En ek terwyl ek met hierdie ou besig is sê ek vir die Here, Here, jy hoor hoe gaan die ou aan. Die Bybel is hart en duidelik. Ehm um, weet enige son vergie behalf as jy die Heilige Gees laster. En ek sê vir die Here, dis hart en duidelik. Ek gaan hierdie bevryding stop. Hierdie man is gedoem. En weet jy wat doen die Heilige Gees? Die Here sê vir my gaan aan. En weet jy Ek gaan aan, ek gehoorsaam my opdrag te vir die Here. En weet jy wat daai jong man wat voor my sit, het op skool 'n bloedverbond gaan sluit met een van sy vriende, hulle vingers gesny, bloedverbond gemaak en hulle het daai daai vriend van hom het dood vir ongeluk daarin, Pinetown, Durban, KwaZulu-Natal iewers te. En weet jy wat daai bloedverbond wat hy gemaak het, was die geestelike reg vir daai afgestolwe gees om deel van hierdie ou wat voor my sit se lewe te wees, Sieling Gees. <coughs> weet jy, toe die ou wat voor my sit dit aan die Here belai en hy vra vir die Here vir vergifnis, vir genade vir daai bloedverbond. Toe maak die Heilige Gees daai man voor my vry, nê. Nee. Hy het nie geweet wat hom tref nie. En weet jy wat daai dag, ek sal dit nooit vergeet nie, toe ek huis toe ry. Hy. Dis ek so verbaasend en ek praat met my gees met die Here en ek sê, Here, ek het nie woord om vir jou te sê nie. Die Here sê vir my koort moet nooit Moet nooit te mens op sy uiterlike oordeel nie. Verstaan jy? Dit is daardie Here my kom neer. Jy weet, hy kyk na jou. En hy kyk die passie wat jy beklei en wat jy die passie wat jy wil verlos en vrygemaak word. En dis al wat nodig is. Moenie van 'n muurshoop 'n berg kom maak nie. Hoorie wat ek vandag vir jou sê. Luister nou baie mooi wat ek vir jou sê. Jy moet onthou vandat jy jou oë die eerste dag in hierdie lewe oopgemaak het as 'n klein babaatjie, was jy klaar gebind aan sondes. Hoor jy wat ek vir sê, jy weet waar die wortel probleme lê. Dit is aan jou geopenbaar. Nou sê gou vir my. Dink jy jy beheer hoe jou liggaam gehard, ja of nee? nie gee dit nie. Verstaan jy? Want dit is waar die skrif inkom, Romeine 7:20, wat die Here sê as jy sondes doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit teer jou doen. So Satan het jou klaffassing ketTINGS gehad en het jou misbruik as vesting om al sy vuil werke te doen. En outomaties 'n klomp vervloekings en en wrokke en kwaad en haat en al daai goed wat daarmee gepaard gaan. So Satan het jou klaffassing ketTINGS. Nou wil ek vir jou vra, dink jy <coughs> jy kan 100% sterf staan teen al hierdie goeders as jy nog nie verlossing vrygemaak word vrygemaak is nie. Nee. All right, luister wat ek vandag vir jou sê. Dit is die Here wil hê he, jy moet verstaan hoe lief hy jou het. Vertoon jy Johannes 3 vers 16 want so lief het hy die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun vir ons gestuur het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal behaal. Weet jy wat? Dis die grootste teken van liefde wat daar is. En solank jy dit verstaan, weet jy wat, Jesus was bespot, vervloek, geslaan, opgespoeg, teen die kruis vasgeslaan, sy klere was van hom afgeloot. Hulle het 'n doring doringkroon op sy kop geplaas. Hy's aan die kruis vasgespijker. En weet jy wat gaan doen hy? Wat sal jy doen as mense dit met jou doen? Hy sal dadelik in self-moud ingaan, protection mode. Wie wat doen Jesus toe aan daai kruis sit, hang. Wie wat sê vir sy Vader, vergewe hulle almal wat hulle weet nie wat hulle doen nie, maar wie jy wat? Jesus Christus het die dieper vlakke van die Heilige Gees, van die Geesteswêreld te Jesus Christus geken. Hy het geweet dat die mense, Jood en nie-Jood wat voor hom staan, wat 'n bespotting maak van hom, wat 'n grap van hom maak, wat hom laster, wat hom uittaart, Dis dit het gewees daai mense was vasgebind aan sondes. Hulle is net soos jy in sondes ingebore gewees. Verstaan jy? En hy het, hy het, hy het, hy het hulle beter geken as wat hulle hulself geken het. En ek sê vandag vir jou, die Here ken jou beter as wat jy jouself ken. Weet jy wat? Daar daar's potensiaal in jou. Daar's iets in jou. Verstaan jy wat jou die mens maak wat jy is? En weet jy wat is dit? Die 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 die, die begeerte om tot volle inkeer te kom die begeerte om verlossen vry te word van dit wat jou dag en nag tyster en jou aanval en die lewe vir jou moeilik maak vertel jy satan het jou in 'n wolk gaan sit en hy het jou volkettings geswaai en jou voete en jou hande en alles is vas van die ketTINGS En weet jy wat, jy's besig om verskriklike hard te werk in jou verhouding met die Here. Jy werk die skrifte deur. Jy praat oor goed wat jy nie vers, wat jy nie verstaan nie, waar jy inligting nodig het. Dit is alles wat jy nou besig is om te doen. En weet jy wat, daar gaan 'n punt kom wat jy sê, "Koert, ek verstaan alles 100% saam met jou. Kom ons rock and roll. Kom ons sit ons oop Jesus Christus. Ek sit my oop op die verlossingswerk van die kruis. Dit is volbring. Klaar. En da's story. Ons staan, ons maak daai woorde ons sin, ons vat dit, ons maak dit ons sinne en ons gaan lewe dit uit hier na buite toe. En weet jy wat? God sal daai haat en daai onvergewensetheid uit jou uit jou hart uitruk, want die Here weet toe jy oop maak wat jy klaar in sondes ingebore. Dis wat die Here weet. Hy staan nie reg om jou met stokke te slaan en met klippe te gooi omdat jy worstel in dit wat jy glo nie. Daai boosheid is in jou en dit is hy wat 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 blokkeer. Dit is hy wat met alre van uh, gedagtes in jou klop kop inpoetel. Ek jy nie goed genoeg is vir God se koninkrytjie dat jy jouself afkeer. Jy's nie goed genoeg nie. Jy's sleg, jy's vrot. Jy's nie goed genoeg vir God se koninkryk. God is nie lief vir jou nie. Dit is Satan. Dit is nou hy op sy beste. Nou kom ek vertel jou iets. So waar is waar God in die hemel is. Hy het jou geskape. Hy sê hy my geskape, soos hy Jesus geskape het, soos die bome, hy het alles geskape. Weet jy wat het hy gesê toe hy klaar alles geskape het? Dit is goed. Alrite, ons is as beeld van God geskape en dit was nooit sy perfekte wil soos die wêreld nou gaan om ons nie. Maar ek kan vanaf as jy die Here dat jou onvoorwaardelik lief, onvoorwaardelik lief en hy weet en hy verstaan beter as wat jy verstaan dat jy in sondes ingebore is. Solank jy dit verstaan Dat weet jy wat, hoe kan jy ander mense leer van liefde van God as jy dit self nie vir jouself het en vir ander mense het nie? Vertaal wat ek probeer vir jou sê. Jy verstaan wat Jesus aan die kruis vir doen het. En weet jy hoekom het hy dit gedoen? Omdat hy lief is vir jou, omdat hy lief is vir my, omdat hy lief is vir elke liefes siel op aarde wat hy geskaap het, wit brein en swart, man vrou en kind in hierdie land en in hierdie wêreld. En as jy dit verstaan en jy en jy weet hy kan jou verlos en vrymaak van daai haat en daai vergifnis, daai verwerping en daai selfhaat en wraak op. As jy weet hy kan dit doen, hou dit in jou hart en klim met die boot uit in volle geloof en vertrou vir God dat hy daai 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 is alles maar net sy takke van die groot wortelprobleem in jou lewe. Kom ons, kom ons kry hierdie wortelprobleem uit jou lewe uit. Ons weet waar die wortelprobleme sit. En dan vat ons dit van daar af. Dan gaan jy iets anders te sien. Verstaan jy? Jy sien Satan probeer jou misoedig maak en dit is sy manier om op so 'n manier jou te stop. Hy probeer jou moet verloor. Hy wil hê jy moet jouself haat en jy moet jy moet jy moet jy moet opgee en jy moet geïriteerd en frustreer. Jy's in 'n geweldige groot geestelike oorlog, 'n uh, kari. En weetie wat? Satan val jou nie net geestelik aan nie, maar hy val jou ook deur mense aan vleeslik. Of dit nou deur jou sussie in jou maak kom, deur wie dit ook al kom. Dis hoe hy jou aanval. Dis hoe hy jou afbreek en dis hoe hy wil hê jy moet opgee en sê, "Weet jy wat, Here, ek is nie goed genoeg vir jou koninkrykie. Ek draai eerder om, ek gaan nie verder aan nie." Dis presies wat hy wil hê. Sou moenie die leuen van Satan glo nie. Alrite, hy het genoeg kat en muis gespeel. Hy het genoeg partytjies in jou lewe gehou. Maar jy weet wat van jou verwag word jy moet ander mense kan vergewe jy moet jouself kan vergewe klim jy net uit die boot uit tydens bevryding god sal jou red doen en van daar af gaan ons hande vat en ons gaan vorentoe jy moet verstaan Om jouself lief te hê, jy moet verstaan dat hou op om jouself misstokke te slaan want jy was nog nooit regtig in beheer nie. Daar's wortelprobleme wat deurkom. Die Heilige Gees het dit aan jou geopenbaar. Glo dit. Vat dit. Moet nooit in ongeloof verval in ongehoorsaamheid en twyfel van dit wat die Heilige Gees op die tafel vir jou gebring het nie. God ken jou beter as wat hy is en omdat hy lief is vir jou. Jy het die woord weer my kom wat hy vir jou sê daar is die probleme in jou lewe en terwyl daai probleme deel van jou lewe is, kan jy sukkel. Alrite. Johannes 8 vers 34 sê die Here as jy slaaf van die as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, jy's op die oomblik 'n slaaf van die sonde. Jy is 'n slaaf van Satan. Maar die Here sê vir jou in Johannes 8 vers 30 as die seën van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. So kom ons kom daai. Kom ons kry daai werk uitgesorteer. OK, kom ons kom ons doen, ons volg die stappe van die woord van God. Ek en jy uit die boot uit, op die water in volle geloof. En die res is geskiedenes. Alrite, God is in beheer. Sorg jy net dat jy die Skrifte 100% verstaan. Sorg jy dat jy die ons moet ander mense kan liefhê soos Jesus Christus ons liefgehad het. Ons moet ander mense kan vergewe soos Jesus ons vergewe het aan die kruis. Kyk, kyk hier voorbe wat hy vir ons gestel het aan die kruis. Vertel hy, hoe sou jy opgetree het as mense jou so behandel het? Daar's Stefanus. Wat het hy gesê toe hulle hom steenag? "Here, vergewe hulle die sondes." Vertel hy, hulle weet nie, moet hulle nie die sondes toereken nie. Stefanus toe hy gesteenag is, wat hulle dit beter verstaan. Hulle geweet die mense wat voor hulle staan of sit of lê, of hulle Jood of nie, dit daai mense is vasgevang in die ketTINGS van Satan. Dit is waar jy is. Dis waar ek jou vandag sien. En dis hoekom ons die grond goed in reg voorberei dat jy dit kan verstaan en kan sê Here tot hier toe en nie verder nie. Ek werk hard aan my verhouding en ek gaan stil wees. Ek werk aan my verhouding, ek bid vir U en al is die Here stil, al is dis al se Satan wat al daai seëninge probeer wegsteel om jou te probeer blokkeer. Hy wil jou stop met waar jy besig is. Ek sê vandag vir jou, moenie opgee nie. Dis alles deel van hierdie 400 meter. Dit nader as ek vir jou gesê dit gaan maklik gaan nie. Maar ek kan vandag vir sê jy's nie alleen nie. Die Here is met jou, hy's saam met jou, hy's lief vir jou en hy wil jou verlos. Sy hand is uitgereik. Hy wil daai kettinge van jou afbreek en dit gaan gebeur. Wees jy net positief en wees gefokus. Weet jy staan nie alleen nie en ons is ook 100% saam met jou en agter jou. Ons is daar om jou te moedig, bemoedig en te ondersteun. Ons vat alles stappie vir stappie. Alraai, solank jy weet die Here is lief vir jou Soolang die Here weet jy is lief vir hom, solang jy mense kan vertel van God se liefde, van God se koning, van se koninkryk, terwyl jy jou maak kan vergewe, en ander mense kan vergewe, jou sussie en almal wat jou ten nagkom het, al daai mense wat jou ten nagkom het. Jy moet dit kan doen, maar jy moet ook jouself kan vergewe. En hoe kan jy jou self vergewe as jy nooit in beheer was nie? Verstaan jy wat ek vandag vir jou sê? Vertrou die Here. Vertrou die Here onvoorwaardelik 100% met jou hele hart, met jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag, met jou om lief te hê, met jou om kan vertrou. Verdwaai jy, sien jy die son het gisteraand gesak. Vanaand het hy opgekome. Vanaand sak hy weer môreoggend te sy op. Weet jy hoekom? want God doen nog steeds wonderwerke. Elke dag is 'n nuwe skepingswerk van God. Ons sien nie batterye daar nie, jy sien nie Eskom krag daar nie. Dis alles die krag van God wat een van die grootste tekens in die natuur wat vir jou wys, ek is daar vir jou, ek is elke dag daar vir jou, ek is met jou, ek is in jou om jou, ek is saam met jou. Jy kan nie, maar ek kan. Vertrou vir God te hou hou vas aan die woord van God wat deur die Heilige Gees geïnspireer is. Moenie die leuns van Satan want Satan glo nie. All right, jok. Ja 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 Jakobus 4 vers 7. Wat sê die Here vir jou in daai woord? Onderwerp jou aan God. Weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. All right, Jesus het dit ook. Kyk aan Matteus 4. Hoe was hy ook beproef? dier die, die duiwel in die woestyn. Kyk hoe hy dit hanteer. Uit die woord uit die woord uit die woord het hy gepraat. Hy het nie met Satan 'n klomp storieetjies gepraat nie. Hy het uit die woord uit sterk gestaan, uit die woord uit gepraat, want as jy uit die woord uit praat, dan dan beweeg daai swart van jou in die gees. Vertou hy dan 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 is jy in oorlog. En wat sê die Here vir jou Psalm 121? Waar kom jou hoop vandaan? Jou hoop kom van die Here God wat hemel en aarde geskaap het. Dit is daar. Dit is daar waar jy moet kom. Vertrou onvoorwaardelik aan God. Satan is klaar verslaag. Alright, hy's klaar aan die kruis oorwin. Jakobus 2:19 sê die Here vir jou kari, glo jy daar is net een God, die bose magte glo ook. Weet jy wat is? wat doen hulle? Hulle is enjou om jou deur sondes. Weet jy wat doen hulle? Hulle sidder van angs dat hulle weet hulle tyd is min. Vertel jy, ons het 'n resep van God ontvang en ons kan van Messina af tot in die Kaap Hierdie geestelike aanslagte en regte wat Satan oor ons land en ons mense het, ons kan dit saam wortel en tak gaan uitroei as gou die opdrag gee. Elke tree wat ons gee, elke woord wat ons preek, kry ons die opdrag van die Here en as ons gehoorsaam is, sal daar vrug en seën wees. So wees opgewonde saam met my. Bly gefokus. Hou jou oë gefokus op Jesus Christus en op sy woord en op sy dade, op sy wonderbaarlike mag. Hy het uit die dood uit die doodheid opgestaan. Daai beloftes is vir ons, is vir elkeen van ons daar. Maar kom ons, kom ons doen wat die woord sê. Stappie vir stappie. Vertel jy is besig om die skrifte te lees en te identifiseer saam met my soos die Here dit aan my geopenbaar het. Jy weet waar die probleme is, maar jy weet weet jy wat daar's 'n sekere punt waar ons net moet uitstap en glo. God gaan die res doen en dis waar ons is. Wees gefokus, wees sterk. Gemaak 'n koppie koffie. In a... Maak jou lamp vol en laat die lig skyn en vertrou vir God onvoorwaardelik dat hy jou siel en gees gaan verlos en vrymaak van die regte wat Satan oor jou lewe het. In die tyd van jouself met stokke slaan en klippe slaan is totaal en al verby want jy weet en ek weet dit wat die eie gees aan ons geopenbaar het. Was jy toe jy jou oogies oopmaak was jy klaargebind aan sonde. Psalms 51 vers 7. Vertrou vir God. Vertrou onvoorwaardelik op God. Hy gaan jou oprig my my kind. Hy gaan in jou lewe investeer. Hy gaan jou oprig. Hy gaan 'n kroon op jou kop pas en hy gaan jou kragtig versterk vir die pad wat hy vir jou uitgelê het vorentoe. Verheerlik hom. Soos Paulus in die tronke, wanneer hulle klaar gesaam is, opgesluit is, dan loof en eer en prys hy die Here in moeilike tye. Weet jy wat? Ek weet dis nie altyd maklik nie. Ek is self in baie groot geestelike oorlog, maar weet jy wat? Dis wat die Here van ons verwag om vir God te loof eer en prys in goeie in 'n slegte tyd. Dit is wat Job vir sy vrou gesê het in in in, in Job 2 vers 9 en 10. As ons die Here in in goeie tye moet loof en prys, moet ons dit nie ook in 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 slegte tye doen nie. En ek sê vandag vir jou, hou jou oë gefokus op Jesus Christus. Hy het jou bitterlik baie baie lief en hy verstaan jou beter as wat jy jouself staan. God ken die diepste donkerste geheim van jou hart. Moenie die leuen van Satan glo nie. Alraai, bly gefokus. Hou jou oop Jesus op sy koninkryk. God gaan die res doen en ek is saam met jou. Ons ondersteun en be, be magtag mekaar met liefde en trou in die Here Jesus Christus. Mag jy 'n geseënde rustag hê. Mag die Here se onbeperkte guns en genade oor jou lewe spoel. Mag ons lewendige almagtige allerheilige almagtige God, jou toehouer en sy Vader aan, mag hy jou bewaar, beskerm. Mag hy self die muur van vuur om jou wees. Sagaria 2:5 Mag hy jou bewaar en beskerm. Mag hy beheer vat oor jou situasie. Mag sy onbeperkte liefde seën en vrede en genade en beskerming oor jou lewe spoel. In Jesus Christus se kosbare en na mooi en geseënde dag word vir jou toegewens. Hoor, groetnis praat weer.